Geestelike oorlogvoering, die skriftuurlike manier. Geestelike oorlogvoering beteken verskillende dinge vir verskillende volksgenote. Die term self word ook nie in die skrif gevind nie, maar is 'n oorleweringskonsep wat aangeleer is. Geestelike oorlogvoering is 'n baie belangrike aspek van die verbondsgelowige se lewe, omdat ons daagliks daarin betrokke is, wetend of onwetend. Die skrif stel dit baie duidelik. Die feit is dat baie leringe oor geestelike oorlogvoering wat deesdae gesirkuleer word, nie gegrond is in die instruksies van die skrif nie, al kom dit ook so voor. Enige beoefening of tegniek van geestelike oorlogvoering wat geen skriftuurlike magtiging of regverdiging het nie, is altyd verdag. Die sleutel tot suksesvolle geestelike oorlogvoering is om skriftuurlike balans te vind. Sommiges van ons was geleer dat indien ons die Satan bind in die naam van Yeshua en hom dreig, of as ons geeste aftrek in die lig, hulle aktiwiteit belemmer, sal hulle ons vir altyd met rus laat, ons nie langer meer versoek of probeer om ons weg te lok van ons geloof nie. Dit is eenvoudig nie waar nie. Sommiges van ons was ook geleer om die frase te gebruik, naamlik, en ek quoteer, ek bind jou Satan in die naam van Yeshua, einde van quotering, as 'n geheime formule of geestelike wapen. Sommiges van ons was ook geleer dat ons die autoriteit het om dit so te doen, omdat ons Yeshua het, maar om die Satan en sy demone te oorwin, behels meer as net woorde. Die feit van die saak is dat die teestander alreeds gebind is deur die goeie nuus van Yeshua die gesalfde een, die Messias. En as verbondsgelowiges bind ons die teestander met ons regverdige lewenswyse. Ons lees saam in 2 Korintiërs 10 vers 6 en ek haal aan. En ons gereed hou om elke ongehoorsaamheid te straf wanneer julle gehoorsaamheid volkome is. En dan Johannes 3 vers 36, hy wat in die Seun glo, het die ewige lewe, maar hy wat die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die toorn van Elohim bly op hom. Ons moet seker maak ons siening van demone en hoe om hulle te hanteer is gebaseer op die skrif en nie op stories, tradisies of ervarings nie. Geliefdes, valsheid wat gemeng is met waarheid verstrik die verbondsgelowige en my gebed vir almal wat verstrik is dat die waarheid julle sal vrymaak. Die doel van hierdie lering is om te leer dat daar 'n oorlog aan die gang is en ons veg daagliks daarin. Dat ons wapens en strategieë deur Elohim geskenk is wat ons bevelvoerder is. En laastens, om die ware betekenis weer te gee in die konteks van die terme bind en ontbind in die boek van Matteus. Die woord van Elohim leer ons dat ware skriftuurlike geestelike oorlogvoering eenvoudig 'n indirekte konfrontasie met die teestander, ons hoofvyand is. Ons stap nie in sy grensgebied in om 'n geveg met hom aan te knoop nie, en ons soek ook nie om met hom te kommunikeer om hom te wys hoe groot en oorweldigend ons is in die gees nie. Geestelike oorlogvoering moet gedoen word volgens die gevegsreëls van ons bevelvoerder, Yeshua die Messias. Ons bron van autoriteit moet nie ervaring wees nie, dit moet die woord van majesteit Yahweh wees. Ons moet daagliks vasstaan teen, met ander woorde, weerstaan of teenstaan, die teestander met die gereedskap wat Elohim aan ons geskenk het, naamlik geloofsgehoorsaamheid, sy woord, gebed, sy gees ensovoorts. Sien gerus 2 Korintiërs 10 vers 4 en vers 6 en Efesiërs 6 vers 10 tot 18 as verwysings. Hierdie gereedskap is die wapens wat Elohim vir ons gevestig het.
Die skrif voorsien alles wat ons benodig vir redding en afsondering of heiligmaking. Sien gerus 2 Timoteus 3 vers 16 en 17 en 2 Petrus 1 vers 3. Daarom moet die woord van Majesteit Jahwe ons finale autoriteit wees. Geestelike oorlogvoering volgens die skrif. Wat leer die skrif? Ons lees in 2 Timoteus 2 vers 15 en ek haal aan. Lê jou daarop toe om jou beproef voor Elohim te stel as 'n werker wat hom nie hoef te skaam nie, wat die woord van die waarheid reg sny. Einde van aanhaling. Liewe volksgenote, let asseblief op. Ek verstaan dat hierdie 'n sensitiewe onderwerp is en dat dit gaan teen die grein van baie wat ons in die kerke geleer was. Ek gee hierdie nie uit om tweedrag te saai nie, maar ek beproef die algemeen bekende praktyke in die lig van die woord van Majesteit Jahwe, sodat die skrif ons kan korrekteer en ons onderrig, soos 2 Timoteus 3 vers 16 ook tereg sê. Ek verstaan dat ons moet waaksaam wees, om kragtig te stry vir die geloof, wat eenmaal aan die afgesonderdes oorgelewer is, omdat sekere mense ingeslyp het, sien Judas 3 en 4. Ons word gewaarsku in 1 Timoteus 4 vers 1 en vers 6, dat sommiges van ons medegelowiges in die laaste dae waarin ons lewe, van die geloof afvallig gaan word, en verleidende geeste en leringe van duiwels sal aanhang, en dat ons vermaan word om goeie dienaars van Yeshua die Messias te wees, om altyd deur onsself te verfris met die waarhede van die geloof, sodat ons waarlik lewens van oorwinning in die Meester Yeshua kan lewe. Soos ek vroeër genoem het, beteken geestelike oorlogvoering verskillende dinge vir verskillende mense, en baie benader geestelike oorlogvoering verskillend. Sommige is skriftuurlik en sommiges nie. Bind en ontbind word gereeld geassosieer met geestelike oorlogvoering. Weereens is dit nie 'n term wat in die skrif gevind word nie, maar 'n konsep wat geleer word. Kom ons lees in 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Want hoewel ons in die vlees wandel, voer ons die stryd nie volgens die vlees nie, want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur Elohim om vestings neer te werp, terwyl ons planne verbreek en elke skans wat opgewerp word teen die kennis van Elohim en elke gedagte gevange neem tot die gehoorsaamheid aan die Messias. En dan lees ons verder in Efesiërs 6 vers 10 tot 12. Eindelik, my broers, word kragtig in die Meester en in die krag van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van Elohim aan, sodat julle staande kan bly teen die liste van die duiwel. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Bind en ontbind. Kom ons bestudeer die praktyk van bind en ontbind. Hoe word bind en ontbind beoefen in die Christendom, asook in die messiaanse beweging, en wat verklaar die skrif rakende sulke praktyke? Eerstens, om die duiwel en geeste in die lig te bind gedurende publieke en privaat bevrydingssessies. Tweedens, om die duiwel te bind in gebed voordat die goeie nuus aangebied word. Die geloof is dat dit die moontlikheid sal verbeter dat 'n persoon in die Messias sal vertrou as sy of haar verlosser. Derdens, om die Satan te bind deur sodoende opkomende gebeurtenisse te beskerm teen demoniese invloed. Vierdens, om die Satan en sy demone te bind van sekere geografiese plekke, soos byvoorbeeld 'n nuwe huis waarin die persoon gaan intrek, 'n nuwe kerkgebou
of 'n spesifieke plek in 'n stad of dorpsgebied. 5, die binding van ongunstige situasies en omstandighede in ons lewens, byvoorbeeld armoede of 'n tekort aan iets, vervolging by ons werksplek of by die skool en die stryd van die alledaagse lewe. En laastens, om die stryd van sonde te bind in 'n gelowige se lewe, byvoorbeeld die gees van welis, die gees van afguns, skinder of ongehoorsaamheid. Wat verklaar die skrif van die Satan wat gebind word, soos byvoorbeeld om glad nie in staat te wees om te werk of iets te doen aan enige iemand nie? Ons lees in Openbaring 20 vers 1 tot 3, en ek het 'n boodskapper uit die hemel sien neerdaal, met die sleutel van die afgrond en 'n groot ketting in sy hand, en hy het die draak gegryp, die ou slang wat die duiwel en die Satan is, en hy het hom gebind 1000 jaar lank, en hom in die afgrond gewerp, en hom toegesluit en dit bo hom verseël, sodat hy die nasies nie meer sou verlei, totdat die 1000 jaar voleindig is nie. Daarna moet hy dan 'n kort tydjie ontbind word. En dan lees ons in Openbaring 20 vers 10, en die duiwel wat hulle verlei het, is in die poel van vuur en swaal gewerp, waar die dier en die valse profeet is, en hulle sal dag en nag gepynig word tot in alle ewigheid. Wat leer dit ons? Dit leer ons dat die teestander gebind sal word vir 1000 jaar kort na Yeshua se tweede koms. Na die millennium of 1000 jaar, sal die Satan in die poel van vuur gewerp word om vir ewig vernietig te word. Deur die interpretasie van Openbaring in die lig van die hele skrif, wat word ons geleer? Ons word geleer dat die Satan gebind word, hy en sy aktiwiteite, vir 1000 jaar kort na die Messias se tweede koms. Geen ander tyd voor hierdie bepaalde tyd sal enige een in staat wees om hom te bind of sy aktiwiteite te bind nie. Selfs terwyl Majesteit Jahwe koning is, kan hy nie lieg nie, sien Hebreërs 6 vers 18, en hy sal toelaat dat die duiwel voortgaan met sy werk tot sy bepaalde tyd verby is. Ons word geleer dat Yeshua alreeds die Satan en sy demone gebind het met die boodskap van die goeie nuus, in die sin dat hy nie die goeie nuus kan keer wat uitgaan na die verlore skape van Israel nie, volgens Matteus 16 vers 18 tot 19, as ook deur Yeshua se volbringe werk aan die folterpaal of kruis, volgens 1 Johannes 3 vers 8. Ons word geleer dat, selfs terwyl hy gebonde is deur die goeie nuus, hy steeds baie aktief is. 1 Petrus 5 vers 8 leer ons dat die Satan soos 'n brullende leeu is en soek wie hy kan verslind. Die Satan sal bly soek en voortgaan om te soek om enigiemand te vernietig wat hom dit sal toelaat, dus wie hy kan verslind. Hy het daardie autoriteit op die aarde omdat Majesteit Jahwe dit aan hom gegee het vir 'n kort tydjie. Daarom is die idee eenvoudig onskriftuurlik dat gelowiges die Satan en sy demoniese magte permanent kan verwyder van sfere van invloed, om ons te versoek, om ons te tuister en te probeer om ons af te lei van ons diensbaarheid en lewe tot Elohim. Daarbenewens is die lering wat baie van ons volksgenote het, naamlik om die Satan te bind in die naam van Yeshua, geensins te finde in die skrif nie. Neem demone as voorbeeld, aangesien bind en ontbind primêr gebruik word in hierdie geval. Indien ons die bediening van Yeshua bestudeer, sal die idee van die bind van 'n demoon outomaties sekere vrae opper. Yeshua het nooit probeer om 'n demoon te bind, byvoorbeeld om hulle aktiwiteit te stop nie. Hy het daardie ding uitgedryf. Sien gerus Matteus 8 vers 16, Matteus 8 vers 39, Matteus 9 vers 33, Matteus 10 vers 38
en Matteus 12 vers 28 as 'n paar verwysings. Daar was wel 'n tyd wat Joshua 'n demoon gebind oftewel verbied het om te praat, sien Markus 1 vers 34, maar die eindresultaat was om dit uit te dryf. Hoe word ons onderrig om die Satan te oorwin? Eerstens, Petrus onderrig ons om hom te staan, standvastig in die geloof, omdat julle weet dat dieselfde lyding opgelê word aan julle broederskap wat in die wêreld is. Tweedens, Paulus leer ons om die volle wapenrusting van Majesteit Jahwe aan te trek. Ons wapens sluit in die waarheid, geregtigheid, die goeie nuus van vrede, geloof, verlossing en die woord van Majesteit Jahwe. Derdens, 1 Timoteus 1 vers 18 tot 19. Dit leer ons dat ons die goeie stryd moet stry, terwyl ons aan die geloof en 'n goeie gewete vashou. En ons weet dat ons beheer moet neem van ons gedagtes deur argumente, teorieë, redenasies en elke trotse ding te weerlê wat dit self verhoog teen die ware kennis van Majesteit Jahwe. Ons moet elke gedagte gevange neem tot gehoorsaamheid aan die Messias. En dan laastens, Jakobus 4 vers 7. Ons word geleer om onsself aan Elohim te onderwerp. Weerstaan die duiwel, staan vas teen hom en hy sal van ons af wegvlug. Medebroers en susters, medevolksgenote, ons word nêrens in die skrif geleer om hom te bind en te bestraf nie, maar ons word gereeld en konstant geleer om vas te staan teen hom, dieselfde manier waarop Joshua vasgestaan het teen hom terwyl hy versoek was in die woestyn. Hy het hom weerstaan met die woord van Majesteit Jahwe en ons moet dieselfde doen. Ons moet nie die duiwel of sy demone aanval nie, maar ons moet hom weerstaan. Wat is die mandaat vir die beoefening van die bind van die Satan? Wat beteken daardie konsep werklik? Wat verklaar die skrif rakende daardie mandate? Die mandaat of idee vir die bind van Satan is gebaseer op die waninterpretasie van 3 skrifgedeeltes, naamlik Matteus 12 vers 29, Matteus 16 vers 19 en Matteus 18 vers 18. Die konteks openbaar dat Matteus 12 vers 29 'n illustrasie was van Joshua se persoonlike mag oor die Satan, nie ons nie. Joshua stel die punt dat hy die sterker man is, en die ander skrifgedeeltes, naamlik Matteus 16 vers 19 en Matteus 18 vers 18, is in die konteks van die vervulling van Vader Jahwe se wil op aarde, insluitend gemeentelike dissipline. Dit het niks te doen met demone wat met ons en ons goed rondmors nie, dinge waaroor vleeslike gelowiges bekommerd oor is. Wat beteken die bind en ontbind konsep dan werklik? In die Hebreëse gedagtegang of verstand is daardie frase 'n uitdrukking wat beteken om iets verbode of ongeldig te verklaar, om iets toegelaat te verklaar of om iets wettig of geldig te verklaar. Hierdie idee van bind en ontbind het die mag van die geregtelike begrip van verbied of toelaat. Die mag verbind en ontbind is iets wat eertydse Israeliete gebruik het. Hulle het 'n persoon gebind of verbied, of ontbind of toegelaat in die toepassing van 'n spesifieke punt van die Torah of wet, en hulle het dit gedoen om reëls of dissipline te voorsien. Wat is sommige toepassings van die Torah wat die apostels met die praktyk van die bind en ontbind konsep geldig of ongeldig verklaar het? Nommer 1, die gebruik van die vleeslike besnydenis vir verlossing.
Vleeslike besnydenis as 'n middel om verlossing te verkry was verbied. Met ander woorde, dit was gebind, omdat die besnydenis van die hart die maatstaf vir verlossing is en nie die besnydenis van die vlees nie. Sien Romeine 2 vers 28 tot 29. Sien gerus ons studie ook oor die vleeslike besnydenis vir meer besonderhede. Tweedens, hulle het die lering verbied of gebind dat gelowiges in Yeshua moes bly by sekere seremoniële rites. Sien gerus die brief aan die Galasiërs. En derdens, die onderskeid van Judeer en heiden, met ander woorde verheidenste Israeliete in diaspora, in die Messias was gebind of verbied. Sien Handelinge 10 vers 28 en Galasiërs 3 vers 38. Wat is die ware definisie van hierdie mandate? Kom ons ontdek die ware betekenis van hierdie verse. Ons lees in Matteus 16 vers 19 as volg: En ek sal jou die sleutels van die koninkryk van die hemele gee, en wat jy ook op die aarde mag bind, sal in die hemel gebonde wees, en wat jy ook op die aarde mag ontbind, sal in die hemel ontbonde wees. Die betekenis van hierdie vers in konteks met die omliggende verse beteken dat Yeshua aan Petrus asook indirek aan almal wat sy disippels sou word, die mag skenk om gelowiges tot die gemeente te bind, asook die mag om diegene wat nie glo nie uit te sluit of te ontbind van die gemeente. Hierdie skrifgedeelte leer ons dat daar hemelse geregtelike orde agter die disippels en agter elke ware verbondsgelowige se aardse optredes bestaan. Petrus moes dinge op aarde bind, maar alleenlik wat alreeds in die hemele gebonde was. Petrus moes die standaard stel op aarde vir toegang tot die koninkryk van Majesteit Jahweh, gebaseer op die standaard wat Majesteit Jahweh alreeds in die hemel gestel het. Dit is Vader se wil wat gedoen word op die aarde, soos dit in die hemele is, soos Matteus 6 vers 10 ook verklaar. Matteus 18 vers 18: Voorwaar ek sê vir julle, alles wat julle op die aarde bind, sal in die hemele gebonde wees, en alles wat julle op die aarde ontbind, sal in die hemel ontbonde wees. Die betekenis van hierdie vers in konteks met die omliggende verse voor en na dit, leer ons gemeentelike dissipline en geregtelike orde. Die meester het gepraat van hoe om te handel met onbekeerlike broers en susters, en nie oor die bind van die Satan, demone of hulle aktiwiteite nie. Daar is nie selfs een wenk van hierdie soort beoefening of geestelike oorlogvoering in die skrif nie. Die meester Yeshua verklaar in realiteit dat gelowiges vertroue kan hê dat, wanneer hulle regverdig iemand ban op aarde, hulle die wil van Jahweh vervul op aarde, soos dit alreeds bepaal en vasgestel is in die hemele. Dit behoort hulle vertroue te skenk in wat hulle doen, want soos hulle hulself onderdanig stel aan almagtige Jahweh en wandel in die Gees, sal hulle uiteraard sy plan vervul en nie hulle eie nie. Dus, in hierdie konteks, dra dit die idee oor van bind en ontbind wat ooreenkom met ons moderne geregtelike taal om iemand skuldig of gebind of onskuldig of ontbind te verklaar. Die onskuldige hofbeslissing maak nie iemand skuldig of onskuldig nie, maar bepaal eenvoudig of sy vorige dade Vader Jahweh se standaard skend of daaraan voldoen. Daarom het die autoriteit om te bind en te ontbind te doen met die toelaat van of verbied van enige iets wat bepaal moes word deur 'n leerstellige besluit. Kom ons praat oor bestraffing. Wie het die mag of autoriteit om te kan bestraf? Ons sien so dikwels mense in die Pinksterkerke asook in sekere messiaanse geleedere
dat daar hardop uitgeroep en herhaal word, en ek quoteer: "Ek bind jou, Satan, ek bind jou en jou demone en ek bestraf julle in Jesus of Yeshua se naam." Einde van quotering. Geliefdes, dit is verkeerd en onskriftuurlik. Nêrens in die skrif word ons geleer om die duiwel of sy demone te bestraf nie, maar eerder om hulle uit te dryf en hulle te weerstaan. Die Nuwe Testament beskou bestraffing as die enigste prerogatief van Yeshua as 'n uitdrukking van sy oppergesag en soewereiniteit oor die geestelike realm. Die enigste aanvaarbare kondisie vir 'n gelowige om enige iemand te bestraf, is wanneer hy of sy liefdevol 'n broer of suster vermaan wat in sonde verval het, sien byvoorbeeld Lukas 17 vers 3 en 1 Timoteus 5 vers 20. Reg deur die Nuwe Testament word bestraffing verstaan as die enigste prerogatief van ons meester. Dit is waarom die aartsengel Michael gesê het, toe hy deur die Satan uitgedaag was: "Jahwe bestraf jou," sien Judas 9. 2 Petrus 2 vers 10 leer ons dat ons nie die voortreffelike wesens moet belaster nie. Die vroeër konteks dui aan dat hierdie vermetel en aanmatigende persone betrokke geword het in die belastering van voortreffelike wesens, demone. Ons word geleer in 2 Petrus 2 vers 4 tot 12 dat dit iets is wat kenmerkend is van valse profete. Dus dien dit as 'n waarskuwing vir gelowiges om nie betrokke te raak in sulke praktyke nie. Ons word 2 maal in die skrif gewaarsku teen belastering, naamlik die uitlatings van verwyte, aantasting met beledigende taal en dergelike gebruike. Indien ons gewaarsku word om nie sulke dinge te doen nie, waarom raak so baie belydende gelowiges en hulle leiers betrokke in sulke praktyke? Beide skrifgedeeltes gee ons die antwoord. Hulle tree op uit onkunde. Ons sien dit in 2 Petrus 2 vers 12. Maar hulle sal, omdat hulle belaster wat hulle nie ken nie, soos redelose diere wat die natuur volg, gebore om gevang en vernietig te word, in hulle verdorwenheid te gronde gaan. En Judas 10, maar hierdie mense belaster alles wat hulle nie ken nie, en alles wat hulle soos die redelose diere op natuurlike wyse verstaan, daardeur gaan hulle te gronde. Dit is 'n goeie voorbeeld van die onkunde, oftewel gebrek aan kennis van die woord van Jahwe, wat lei tot verkeerde praktyke. Geen wonder dat baie mense moeg raak en uitval uit die stryd uit nie. Baie volg die leiers na wat hulle lei op wilde gaans jaagtogte, se gelowe en praktyke wat hulle oopstel vir aanvalle van die vyand, eerder as die geadverteerde beskerming teen die vyand wat duidelik geleer word in die skrif. Wat word ons geleer in die skrif aangaande handeling met demone? Demone is gevalle engele wat gewilliglik met die Satan kant gekies het en sy volgelinge geword het, om sy wil uit te voer eerder as majesteit Jahwe se wil. Wanneer 'n persoon gekonfronteer word met 'n demoonbesete individu, die direkte innerlike beheer deur 'n demoon of demone, is daar gewoonlik 2 moontlike reaksies, naamlik die offensiewe benadering en die verdedigende benadering. Die offensiewe benadering vra vir die uitdryf van die demoon. In teenstelling leer die verdedigende benadering eenvoudig die gelowige om die teestander te weerstaan deur aan Jahwe te onderwerp. Ons autoriteit is om met demone te handel in bediening aan persone. Ons het nie autoriteit om uit te vaar teen, bose magte te bind en aan te val of plekke of weier onderwerpe soos ek bind die gees van armoede oor my stad of oor my lewe nie. Ons was mislei gewees rakende Yeshua se verklaring dat wat ook al jy op die aarde bind sal in die hemel gebonde wees. Weereens,
Wat het hy bedoel met die terme bind en ontbind? Hierdie woorde was algemeen gebruik deur eertydse Israeliete, soos ek vroeër reeds verduidelik het. Ten slotte, nêrens in die ganse skrif word ons die geestelike oorlogvoering praktyke geleer wat sommiges van ons aangeleer het in die hoofstroom Christendom nie, en dit sluit in die binding van demone en geeste. Die gebruik van geestelike oorlogvoering, glo dit of nie, kom van films af soos The Exorcist, asook boeke geskryf deur Frank Peretti, naamlik This Present Darkness. Vele Christene het 'n klomp konsepte rakende geestelike oorlogvoering vanuit laasgenoemde gekry. Dan ook Left Behind and the Believer's Authority deur Kenneth Hagin. Kenneth Hagin, wat deel uitgemaak het van die Word of Faith beweging, het onder andere die volgende geglo en geleer. Eerstens, gelowiges is klein gode. Tweedens, Yeshua het nie vir ons sondes betaal aan die folterpaal nie en hy moes die werk van versoening volbring in die hel. Derdens, as gelowiges nie gesond en ryk of welaf is nie, is dit weens hulle tekort aan geloof of kennis. En vierdens, gelowiges het beheer oor hulle lewens deur die woorde wat hulle spreek. As hulle siekte en armoede spreek, sal hulle siek en arm wees. Daarom, as 'n gelowige seëninge en genesing spreek, sal hulle gesond wees en rykdom hê. Met ander woorde, die valse welvaart prediking. Baie gelowiges word mislei deur valse bevrydingsleringe wat onmiddellike oorwinning oor 'n persoon se probleme beloof deur 'n tydige bestraffing van die duiwel of omstandighede. Dit mislei mense van die skriftuurlike weg van die beoefening van deursettingsvermoë of geduld vir die oorwinning in hulle beproewinge. As gevolg daarvan ontwikkel baie gelowiges nie die soort beproefde karakter wat hulle nodig het om hierdie beproewinge te kan hanteer en te oorwin nie. Ons lees in Romeine 5 vers 3 tot 5 as volg. En nie alleen dit nie, maar ons roem ook in die verdrukkinge, omdat ons weet dat die verdrukking lydsaamheid werk, en die lydsaamheid beproefdheid, en die beproefdheid hoop, en die hoop beskaam nie, omdat die liefde van Elohim in ons harte uitgestort is deur die afgesonderde gees wat aan ons gegee is. En dan lees ons in Jakobus 1 vers 2 tot 4, Ag dit loutere vreugde, my broers, wanneer julle in allerlei versoekinge val, omdat julle weet dat die beproewing van julle geloof lydsaamheid bewerk. Maar die lydsaamheid moet tot volle verwerkliking kom, sodat julle volmaak en sonder gebrek kan wees en in niks kort kom nie. En ons sien hierdie karakterbou benadering geïllustreer deur Paulus se doring in die vlees in 2 Korintiërs 12 vers 7 tot 10. Die doring word beskryf as 'n boodskapper van die Satan om my met die vuis te slaan, dat ek my nie sou verhef nie. Dit is in 2 Korintiërs 12 vers 7. Dit is heel moontlik dat hierdie boodskapper 'n demoon kon gewees het. Die Griekse woord vir boodskapper is angelos, die woord vir gerub of engel. Paulus het nie die boodskapper van die Satan bestraf nie. Hy het eerder die meester 3 maal gebid dat hy van my sou wyk, vers 8. Nogtans het Yeshua nie Paulus se versoek toegestaan nie, maar gesê, my guns is vir jou genoeg. Het ons krag in die naam van Yeshua? Ja, ons het verseker, maar dit moet binne die wil van Vader Yahweh, asook wat in die skrif uitgedruk word, beoefen word. Binne sekere kerke, of soos wat ek dit noem, sirkusse vandag, is dit algemeen om 'n spreker te hoor wat uitvaar teen die Satan met verskeie bestraffings en dreigemente. Gereeld sal die spreker die Satan bestraf in die area van gesondheid, rykdom en gemoedsrus. Dit is nie ongewoon nie om meer preke te hoor teen die Satan en die demoniese realm
as predikinge wat gefokus is op Yeshua en die Torah, wat daar is vir die doel van die transformasie van ons siele. Ware geestelike oorlogvoering is om 'n lewe te leef van afgesonderdheid, gehoorsaamheid en samesyn met Elohim op so 'n manier dat ons hom toelaat om effektief te handel met die boosheid wat teen ons werk en teen ander volksgenote. Dit is 'n vorm van in Mashiach bly, wat die Satan se wettige en onwettige gronde teen ons en ander oorwin. Dit word gesien in die raamwerk van ons geestelike wapenrusting wat gegee word in Efesiërs 6 vers 11 tot 18. Om te onderwerp aan almagtige Jahwe en die duiwel te weerstaan word gerealiseer wanneer ons in geloofsgehoorsaamheid optree en Elohim se gebooie en insettinge gehoorsaam en uitvoer. Daardeur beloof hy dat dit met ons goed sal gaan en hy sal ons stryd namens ons veg, sien gerus Deuteronomium 28 vers 1 tot 14. Halleluja! Dit word bevestig deur die apostel Johannes in 1 Johannes 5 vers 18 wat quoteer. Ons weet dat elkeen wat uit Elohim gebore is, nie sondig nie, maar hy wat uit Elohim gebore is, bewaar homself en die bose het geen vat op hom nie. Halleluja, sê dit in sy waarheid. Baie dankie vir die saamkyk. Mag jy 'n geseënde dag hê. Jy kan hierdie video met vrymoedigheid aan ander volksgenote deel, soos met al die ander video's op hierdie volksbediening se kanaal. Halleluja.